ons gaan vandag begin. Kyk, maar gaan eers bietjie vir my. Ek gaan nou eers vir julle vertel waaroor gaan die program wat ons nou gaan begin leer vandag, sodat julle weet wat wag vir julle. Okay, so tot dusver het ons 3 Office programme geleer. Ons het van Microsoft Office sover Word geleer, wat julle van die heel begin af al gedoen het. Toe het julle verlede jaar al begin met Excel ook, en Excel word baie gebruik vir numeriese bewerkings, nee. Dis vir somme en wanneer mense statistieke wil uitwerk en sulke tipe goed. En dan het ons PowerPoint geleer om mooi aanbiedings te doen. Nou gaan ons Microsoft Access leer, Keenan. Microsoft Access is die program wat 'n mens gebruik om databasisse mee te manage. Nou, dis actually regtig 'n baie lekker program om te gebruik. Ek sal nie sê dis 'n vreeslike algemene program nie, maar ek dink die rede hoekom dit nie algemeen is nie, is omdat mense nie van beter weet nie. Dan gebruik hulle actually 'n spreadsheet in plaas van 'n database, en dit is glad nie waarvoor dit gemaak is. So, ek gaan net daai toe maak. Daar's 'n bietjie. As ons gaan 'n bietjie dink aan voorbeelde van goed of scenario's wat 'n database vereis. 'n database is wanneer jy baie mense se inligting of items of wat ook al se data moet hou, en dan op die einde van die dag gaan jy inligting daar uittrek, né? So die skool het 'n moer se database van al julle inligting en al die vorige jare se kinders se inligting en julle ouers se besonderhede en julle punte en julle dissiplinêre rekords en julle afwesighede rekords en allerlei sulke inligting. Pick n Pay het 'n database van al die stock items op hulle lyste en hoeveel daar in stok is en hoeveel bestel is verlede maand en hoeveel laas maand verkoop het en sulke tipe goeders. Die dokter het 'n database met sy pasiënte en wie het watter siektes en watter dokter het hulle al gaan sien, waarna het hy hulle na toe verwys, watter bloedtoetse het hulle gaan doen, watter voorskrifte het hulle ensovoorts. Die veearts het 'n database met sy verskillende kliënte en hulle troeteldiere wat hulle gebring het. Die troeteldiere se name. Die troeteldier is dit 'n hond, 'n kat, 'n slang, 'n verkleurmannetjie. Daar's 'n video op die oomblik van 'n verkleurmannetjie wat geboorte gee. Het julle daai ding gesien? Nee, ek kan hom nie kyk nie. Dit is net cute nie. En dan kan hy soos dadelik gryp op 'n leaf. It's amazing. Anyway, okay. Die punt is, databasisse is actually all around. Ek kan honestly nie dink aan 'n besigheid wat nie 'n database nodig het nie. Maar ek kan vir jou beloof dat daar is duisende besighede wat nie werk met 'n database nie en eerder alles maar net in Excel hou want hulle weet nie van beter nie. Maar eintlik sal hulle besigheid baie beter run as hulle geweet het van 'n database. Okay. So, wie van julle het nou al by die matriek so wat gehoor van Access? Weet julle al bietjie daarvan? 'n Paar van julle al effens gehoor daarvan? Okay. Nou daar's mixed feelings oor Access. Ek sal sê dis verseker nie meeste mense se favourite program nie, want hy's odd. Hy werk baie anders as wat die ander Office programme werk. Maar dis vir my eintlik een van my favourite programme, want dis 'n program wat baie min mense in die buitewêreld actually ken en hulle besef nie regtig hulle het hom nodig nie. Nommer 1 en nommer 2 in terme van skool. Tannie Jackie sê altyd iets is so wyd soos die Here se genade. Nou Word en Excel, die goed wat hulle kan vra in Word en Excel in 'n eksamen is so wyd soos die Here se genade. Hulle kan omtrent enige ding uitdink om te vra. Daar is 20,000 vrae wat hulle kan uitdink. In Access is daar so 'n handjievol goed wat gevra word. Oor en oor en oor en oor. So as jy vir Access 3 vorige eksamens geoefen het, kry jy omtrent volpunte vir jou Access. Maar jy moet weet, omdat Access so interessante program is wat so anders lyk as wat die ander programme doen, gaan jy dit moet oefen voor die eksamen. As jy dit nie oefen voor die eksamen nie, gaan jy jou gat sien. Guaranteed. Because it's very different.
En die kans is dat meeste van julle nie die program by die huis het ook nie, want dit is nie 'n gewone program wat mense by die huis het nie. Dit kom glad nie met die home version van Office nie. Okay, so julle gaan heel moontlik dit by die skool moet kom oefen en julle gaan dit moet oefen voor eksamens. Maar solank as wat jy 'n paar eksamens oefen voor die eksamen, 'n paar ou eksamens oefen voor die eksamen, gaan jy sien, gaan jou punte vir Access baie goed wees. Okay, cool. So, kom ek wys jou net eers die basics, dan gaan ek dat julle dit oopmaak en self bietjie daarna kyk. So, ek gaan gou vir jou demo. Okay, so Access is so donkerrooi, dis een van die goed in Access lyk. Access het actually, kom ons praat sommer eers daaroor. Access het verskillende objects. Access objects. Daar's tables, queries, forms en reports. Ons gaan nou kyk hoe daai verskillende goed lyk. Kom ons praat net eers oor 'n table. 'n Table is die belangrikste ding. 'n Table is waar die data van 'n database gecapture en gebere word. So jy sal sien, dit lyk redelik familiar. Dit lyk amper soos Excel of lyk soos 'n tabel in Word, nee. Jy het kolomme en jy het rye. Maar 'n mens gebruik ander woorde daarvoor. Ons praat nie daarvan as 'n kolom of 'n ry nie. Die kolomme noem 'n mens 'n veld en die rye noem 'n mens records. Okay? So ek sal praat van die gender veld of die date of birth veld. En ek sal sê, wat is John Baxter se rekord? Of Alvin Foster se rekord? En dit gaan daaroor soos, dis net soos, dis jou rekord wat ek trek. As ek in die skool databases ingaan, trek ek jou rekord. As ek jou inligting gaan opkyk. Dis nie asof ek jou rytjie gaan kyk in Excel nie, ek trek jou rekord. So, in Access word alles op hierdie manier gestoor. Alles word op hierdie manier gesave. So, as jy kan, maak gou vir my jou handboek oop en maak sommer gou 'n nota of 2. Op bladsy. As jy dit hier het, dis nie 'n groot krisis as jy nie het nie. Bladsy 219. Bladsy 219, daar's in elk geval 'n voorbeeld vir jou daarbo, wat hulle dit verduidelik 'n bietjie. Maar daai twee woorde, veld en rekord, as jy daai nie reg verstaan nie, gaan jy nie Access vang nie. So dis krities dat jy dit reg het. Bladsy 219. So maak vir jouself 'n nota in bladsy 219 se kantlyn. Kolom is gelyk aan veld, VELD. So as jy kyk op jou skerm, daai is alles velde, die athlete veld, die gender veld, die date of birth veld. Okay? En tweede nota, ry is gelyk aan rekord. Ry is gelyk aan rekord. Kan jy sien, daar is ook nie soos in Excel nommertjies by die rye nie, by die rekords nie. Dis net 'n grys blokkie. En daar's ook nie letters bo aan die kolomme nie, want die naam van die kolom is die veld se naam. Dit is die date of birth veld. Dit is die kolom se naam. Okay. En interessant genoeg, dit werk glad nie soos Excel in die sin van ek kan nie goed rondskuif nie. Ek kan dit glad nie skuif nie. Dis baie protected in daai sin dat jy nie per ongeluk iemand se goed kan rondskommel nie. Okay. So dit is die tabel. Dit is waar mense se inligting gebere word. Nou, as ons dit vergelyk, as ons 'n database vergelyk met hoe dit gewerk het in die ou dae voordat 'n mens rekenaars gehad het. Hel, ek is baie dankbaar ek het nie toe skool gegee nie. Ek dink dit sou baie anders wees. In daai jare was daar seker, dit was seker alles geskryf gewees. En as ons daaraan dink,
Dit was seker alles in sulke laaie en laers en elke kind sou 'n rekord gehad het. Sy leertjie met sy inligting, né? Nou, as ons gou daaraan dink. Nou en dan sou die juffrouens 'n lys nodig gehad het met spesifieke inligting. Hulle sou gehad het, hoorie, ek het 'n klaslys nodig van 10A. Ek seker die hele skool se mense, nee, ek het net 'n klaslys nodig van 10A. Dit is waarvoor 'n mens 'n query gebruik. 'n Query of queries is die meervoud, is om 'n lys te trek van spesifieke items. So nie die hele tabel, nie die hele database se inligting. Net spesifieke items of spesifieke records. Okay? So in die ou dae sou mense actually self die lys met die hand moes gaan skryf het en die inligting moes gaan opkyk het. Kom ons sê, ek moes geweet het voor 'n atletiekbyeenkoms, wie is allergies vir bysteke. Dan moes jy self deur al die mense se rekords gaan kyk het. Maar nou kan ek net 'n query skryf en ek kan so die inligting uittrek. Dis waarvoor 'n mens 'n query gebruik. So 'n query word gebruik om spesifieke inligting uit te trek. 'n Vorm, dink gou 'n bietjie. As jy by die skool inskryf, dan het jy 'n vorm wat jy invul, né? En selfs nou aan die begin van elke jaar het jy weer 'n inskrywingsvorm. Dit is waarvoor 'n vorm gebruik word. 'n Vorm, meeste van die tyd en in die manier wat ons dit op die skool gebruik, is om een persoon se inligting op 'n slag netjies op 'n mooi format in te sit in die database, om 'n nuwe persoon by te voeg. So dis in plaas van om dit nou so met die hand op 'n vorm in te vul, is dit 'n elektroniese formaat. Ons gaan nou kyk hoe lyk dit. 'n Report, daai onderste ene, is wanneer ek 'n netjiese print-out van iets soek. So dit is 'n, soos as jy kyk na hierdie tabel, as meneer Boysen my vra vir 'n lys van een of ander iets spesifieks, of soos selfs as hy my soek vir 'n, as ek 'n lys van al die atlete of iets moet ingee by die interhoor, as ek dit so ingee, gaan dit regtig, dit lyk nie soos 'n tipe ding wat ek ingee as 'n print-out. Dit doesn't look pretty, né? Maar as ek dit in 'n report doen, kom ons kyk of hierdie, ja, dit lyk heel alright. Dis nou nie 'n baie fancy ene nie, maar daar's ons nou die atlete volgens hulle eerste letter van hulle voorletters, né? En hier is hulle geslag en daai is die date of birth wat bietjie afgesny is. Okay, kom ons kyk gou-gou bietjie self. Ek wil hê julle moet nou bietjie explore. So, maak vir my jou default data oop. En julle hierso met access, né, kan jy nie per ongeluk op public werk nie. Jy moet werk van default af. Goed, so maak vir my jou default data oop asseblief. Gaan vir my na 5.1 toe. En maak vir my die volunteers Uzizo databasis oop. Dan gaan jy sien, jy kry altyd so security warning. Jy gaan altyd klik op enable content. Altyd. Moenie hom dismiss nie, moenie klik op die kruisie nie, klik op enable content. Peer, jou nou werk weer skielik. Is jy reg? Okay. Goed, so wat ek net gou wil hê julle moet net besef, sien jy dat daar is 'n verskil tussen die hele databasis en die tabel of die objek binne in die databasis. So om vir jou 'n voorbeeld te gee, hulle kan in 'n vraestel kan hulle vir jou sê, gebruik die leerderstabel in die Hoërskool Randburg databasis. So daar's 'n Hoërskool Randburg databasis, maar die tabel het dalk 'n ander naam. Okay, kom ons maak die volunteer data tabel oop. Jy dubbelklik hom net. Jy gaan sien hulle maak in sulke tabs oop. Okay? Goed. Nou,
Scroll 'n bietjie op en af. Jy sal sien as jy klik op plekke dan jy kan nie iets klik en skuif of something nie. Jy kan maar net klik in 'n rytjie in 'n rekord. So jy sal sien by nommer 165 is die ou se naam Victor. Sê bietjie afskraal. Sien jy? Nou wil ek gou vir jou ietsie wys. Ek gaan net vir 'n oomblik vir jou demo. Net blits vinnig. Ek kan rond beweeg deur my pyltjies op en af te beweeg. Ek kan tab druk en dan beweeg ek so aan. Of as jy hier onder kyk, gaan jy sien wys hy vir my by watter rekord ek staan. Ek staan op die oomblik op rekord 86 van 120. So hy wys my hoeveel rekords daar is. Hierso kan ek beweeg terug na die eerste rekord toe of na die laaste rekord toe. Ek kan so een vir een heen en weer gaan. Of as ek op die enetjie klik met die sterretjie, gaan hy vir my na 'n lyntjie toe waar ek 'n nuwe rekord kan byvoeg. Kyk gou of jy so kan switch tussen die rekords. Klik om na 'n nuwe rekord toe te beweeg. Kom ons kyk gou 'n bietjie watter velde daar is. So die ID is een of ander nommer, dis nou maar die nommer van die mense, ek weet nie regtig wat dit is nie. First name, surname, age, dis redelik vanselfsprekend, cell number, grade, die skool wat die mense in is, first aid, ek neem aan dis of hulle first aid kursus gedoen het of iets, interest, waarin hulle belangstel. Nee, Armin, kyk nou 'n bietjie saam, kyk. Start date, hierdie, as ons lees wat die scenario is, lyk my dis vrywilligers wat by 'n diere rehab gaan werk, soos by 'n rehab wat met diere werk. Dis hoekom hulle vra waarin stel hulle belang, wil hulle by die reptiele werk of by die voëls of by wat ook al. Watter datum gaan hulle begin en watter dag kan hulle werk, hoeveel shifts gaan hulle werk en hoeveel kry hulle per shift. Goed, nou, kom ons maak die queries oop. Ons begin met all Saturdays. Maak vir my die all Saturdays query oop. Goed, kan jy vir my sê hoeveel records is daar in die all Saturdays query? Daar's net 6, en mens sien dit onder, kan jy sien 1 van 6. En kan jy sien dat daar nie al die velde is nie, hy het net sekere velde, en hy het duidelik net sekere rekords. Dit lyk of hy net die mense het wat Saterdag werk en wat 4 shifts werk, as ek dit so kyk. Kom ons maak die first aid per school oop. So dis duidelik almal wat 'n first aid kursus gedoen het. En dit lyk of hy gesorteer is volgens die skole, as ek dit so kyk. En kan jy vir my tel hoeveel velde het hierdie? 5, School, grade, first name, surname en first aid. Dis hoeveel velde hy het. Goed. Alright. Nou, as ons 'n objek wil toemaak, hier is alles objects, gaan jy sien daar's 'n klein kruisie, laat ek net vinnig demo. Jy gaan sien daar's 'n klein kruisie hier onder die ribbon. sien jy? Nou dit hang af van die databasis. Jy kry van die databasisse wat nie so in sulke oulike tabs lyk nie. Hy lyk anders, hy so al fullscreen. Dan het hy 'n tweede kruisie hierbo. Maar jy gaan nooit op die heel boonste kruisie klik nie, want dan maak jy die hele databasis toe. So as jy die objek gaan toemaak, gaan jy altyd op die kruisie onder klik. Al is hy of hy nou hier is en of hy daar is, dan maak jy die objek toe. En dis 'n goeie gewoonte om nie al jou objekte oop te hê nie. Probeer altyd net die objek oop hê waarmee jy besig is.
En kan ek gou vir jou sê hoekom dit nodig is? Want die queries, forms en die reports kom alles van jou tabel af. So as jy aan jou query, jou form of jou report wil verander, dan gee hy baie keer vir jou 'n error want jy het jou tabel oop. So probeer dit altyd eers toemaak. So maak gou vir my daai toe wat jy op die oomblik oop het. Julle kon sien sover dat die queries en die tabelle lyk soortgelyk, nê? Die layout lyk dieselfde. Dis ook so dit lyk soos 'n tabel. Nee, maar die hele database te maak nie. Okay, kom ons maak die volunteer vorm oop. So dit lyk nou weer heeltemal anders, nê? Dis nou, hierso kan ek nou een persoon se inligting op beslag kyk. Kyk, druk gou 'n bietjie met jou pyltjies. Of nie regtig met jou pyltjies nie, skus. Met jou pyltjies beweeg jy tussen die velde op die skerm. Jy kan daaronder met die pyltjies op die skerm, daar waar daar staan wat se rekord jy is by, kan jy switch tussen die rekords. Of jy kan met die page down of die page up, kan jy klik om te beweeg na 'n ander rekord toe. Okay. Kyk, sien jy dat die interest het 'n drop-down list waar jy actually kan klik en dan wys dit vir jou, jy het 'n opsie om uit te kies. So hierdie is nogal 'n lekker format waar jy 'n nuwe persoon se inligting kan byvoeg, nê? Nou, kyk gou vir my of jy Victor se rekord kan kry. Jy sal sien daaronder waar daar staan wat se rekord jy by is daar 'n search bar. Jy kan daar intik Victor en dan gaan jy sien spring hy vir jou na Victor toe. Hoe lekker vinnig is dit om inligting op te kyk, né? Hoe lank gaan dit vat in X? Daar's geen so tipe ding in 'n spreadsheet nie, né? Daar's absoluut geen so tipe ding in 'n spreadsheet nie. Okay, so 'n form is 'n baie mooi designed tipe ding wat 'n mens kan mooi maak en jy kan een persoon se rekord op beslag kyk en die hoofsaaklike doel van 'n vorm is om inligting in te sit, om nuwe inligting in te sit. Ja, jy kan dit gebruik om inligting te kyk en iemand se rekord op te kyk, maar hoofsaaklik is dit om nuwe inligting in te tik. As Tannie Lorraine by die boekstoor nuwe handboeke kry, het sy letterlik, sy doen dit op 'n hulle het dit nou 'n program geskryf. Maar voordat hulle die program geskryf het sy letterlik op 'n access form wat ek gemaak het sy die nuwe boeke bygevoeg. Okay. Goed, kom ons maak die report oop. Jy kan die form toemaak. Die interest of volunteers. Kyk hoe mooi lyk dit. So, op hierdie manier kan ek vir die hoof van hierdie diere rehab, daar's nog so 'n Moholo rehab in waar's dit? Nee, dis nie Limpopo nie. Wherever. Maar ek kan dan vir die mense wat in die rehab vir die birds is, 'n netjiese lysie gaan gee van al die mense wat die vakansie by hulle afdeling gaan werk, by die birds en by die reptiles en by die domestic animals en hulle weet van watter skool af hulle kom, so hulle sal hulle in groepies indeel. Dit lyk mos nou baie netjies, né? Soveel beter as wat ek vir hulle 'n printout van die tabel sou gee. Nie waar nie? Okay. Goed, so kan jy sien dat forms en reports het albei design elements wat jy dit mooi kan maak, waar queries en tabelle gaan meer oor information retrieval heeltyd. Goed, ek wil hê jy moet vir my nog 'n nota maak in jou handboek asseblief. Bladsy 219. Die een issue wat baie mense ervaar wanneer ons access doen, is die Afrikaans en Engels. Want hierso staan tables, queries, forms, reports, maar ons lees in die handboek van tabelle, navraag, vorms en verslae. So, tables, tabelle, dis obvious, okay?
Maar skryf vir jouself, die enkelvoud van queries is query met 'n y. Query is gelyk aan, so dis Q-U-E-R-Y. Q-U-E-R-Y equals navraag. In Afrikaans is dit 'n navraag. Okay. 'n Form in Engels is 'n vorm in Afrikaans, so dis obvious. In Engels 'n report equals, skryf vir jouself, report equals, in Afrikaans is dit 'n verslag. So die eerste ene was 'n query, is 'n navraag, en 'n report is 'n verslag. 'n Form is maklik en 'n tabel is maklik, want dit is table, tabel, table, form, vorm. Dit is nie 'n moeilike. As jy actually kyk op bladsy 220, nê, het hulle dit daar vir jou in hakkies ook, dis net 'n meervoud. Maar daai is regtig goed waarop jy moet dit baie mooi onthou. Goed. So, ek het nou nodig dat julle gou-gou vir my 2-2 saam sit, of 3-3 is ook okay. En jy moet nou vir my aktiwiteit 2 gou doen in Word asseblief. Jy gaan vir my, dis 'n taskolom A by B. So jy gaan 1 en dan gaan jy sê wat se letter pas hy by? 2, 3, 4, 5, 6, 7. En kyk wat se beskrywing pas hy by. As jou antwoorde klaar neergeskryf is in jou handboek, asseblief roep my dat ek dit gou uitvee. Dit moenie klaar daar wees nie. En moet dit nie in jou handboek skryf nie, please.